Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. God se plan vir 'n mens se lewe is altyd goed. En dit is tot jou voordeel. Maar dit beteken nie dat dit pynloos of altyd gerieflik sal wees nie. Dit was veral waar met Jesus se geboorte. Die omstandighede was alles behalwe gerieflik vir Maria en Josef. Die Bybel sê vir ons in Lukas 2 vers 1: In daardie tyd het keiser Augustus 'n bevel uitgevaardig dat 'n volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Te midde van 'n poging om toekomstige ouers van die seun van God te wees, hoor Maria en Josef dat die keiser 'n sensus uitgereik het en almal moet teruggaan na hulle geboortedorp. Stel nou jouself voor hoe ongerieflik dit moes wees om per donkie na 'n ander stad te reis wanneer jy enige oomblik kan geboorte gee. Dan, wanneer Maria in Bethlehem sou aankom, moet sy haar eie baba sonder die hulp van haar ma of 'n voetvrou in 'n skuur omring deur 'n klomp diere in die lewe bring. Nie een van die omstandighede rondom Jesus se geboorte was gerieflik nie. Maar dit was deel van God se plan. Dit was lank reeds voorspel dat Jesus in Bethlehem gebore sou word. Die ongerief om hulle daar te kry was deel van 'n groter plan vir Josef en Maria. Josef en Maria het God vertrou ten spyte van hulle ongemak en vrees. Jy kan vandag ook vertrou dat baie van die dinge wat God in jou lewe doen, is omdat hy die beste weet. Hy sal 'n paar dinge oor jou pad bring wat ongerieflik en frustrerend mag wees, om jou te kry waar jy moet wees. Maar hy werk altyd alles ten goeie uit in jou lewe. Here, dankie dat U alles ten goeie laat uitwerk vir die wat U liefhet. Help my om U plan vir my lewe te vertrou. In Jesus naam bid ek dit. Amen.